Maak jy jou kinders groot in 'n land sonder Afrikaans? Dink jy soms terug aan die rympies en liedjies waarmee jy groot geword het? Wel, in 'n vrolike nuwe kindervideo bring ons dit alles saam as 'n hulpmiddel om Afrikaans te leer. Hallo, hallo, hallo! My naam is Inko. En my naam is Inko. Ons hou van gesels. Grappies maak. Rympies sing. En liedjies sing. En ons nuwe video, 'n mond vol woorde. Trein. So ry die trein, so ry die trein, die groot ou blink vet trein. My oupa het 'n motorkar, sy engine snork en blaf. As oupa op die toeter druk, dan spring sy voordeur af. Dinko, waar is jy? Ek is deur die strooi. Oei. Paard. O, ek het 'n paard, 'n blink vos paard met 'n splinternuwe saal. En ek klim op my paard, my blink vos paard, en ek kom om jou te haal. Ach, nee, ek het 'n woord gevang. Blaadjie groen, bloemetjie blou. Nes die vere van 'n bou. 'N Mond vol Woorde is beskikbaar in harde kopieë by Suid-Afrikaanse winkels in Australië en Nieu-Seeland en aanlyn deur die platform Vimeo. Kom nou, laat ons praat.